moes toe nou een keer, nie een audisie om te kyk of ek kan sing, maar een audisie vir een sekere rol gaan doen het. En ek kom toe op die verhoog, en die ou wat nou die opera sou gedoen het, sit daar onder en hy sê vir my, verskoon my toch, van waar af kom jy? Ek sê toe nou, ja, Suid-Afrika. Aha. En hy sit so rikkie nog en hy sê vir my, nou maar, wat sy nasie is jy? Ek sê, ek bin eine boerin. Sê hy hier van onder af, ach, boerenwoorst! Toe vererg ek my net daar en ek draai om en ek loop af, ek het nie gesing nie. Maar ek het die rol gekry op die einde.